Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Dis ontsettend koud en nou moet ons iewers heen ry en nou sien ek die temperatuurmeter is tussen 4 en 6 waar hy varieer. En op een stadium kom ons by 'n verkeerslig en nou staan ons stil by hierdie rooi verkeerslig en so aan my kant is daar 3 boemelaars, 3 bergies wat staan en normaalweg sou hulle dalk gebedel het, maar nou staan hulle om 'n vuur en hulle steek hulle hande uit na die vuur en dit lyk of hulle in hierdie vuur wil klim. Hulle self toegemaak met komberse, maar die wat nog tande het, hulle tande klap van die koue. En ek besef hierdie ouens kry ontsettend koud. En terwyl ek nou kyk na hierdie situasie, toe besef ek ons as kinders van God moet partykeer net nader aan die vlamme van die Heilige Gees beweeg, nader aan Jesus. Jy sien, want as jy nader aan Jesus, die vlamme van die Gees beweeg, dan word alle goggas verdryf, want hulle kan nie vuur hanteer nie. En terwyl jy nader beweeg, is dit 'n louteringsproses. Goud word gelouter deur vuur. En partykeer is dit so belangrik dat ons net in die vuur van die Heilige Gees moet beweeg, dat ons gelouter kan word, dat ons nader aan hom kan beweeg. Ek wil u bemoedig, beweeg nader aan die koning, beweeg nader aan die Heer van die leerskare, en ek kan u verseker, u gaan 'n groot verskil in die lewe sien, want Jesus is die een wat 'n verskil sal maak in die lewe. Herlewingsgroete.